fare che le sono scone. Sê totsiens nie, maar so ek kan net dink, na 53 jaar weet ek Tannie se hart te stikken vandag, die meerderheid van Tannie se lewe was jy saam gewees en vandag kom bid ek werklik dat die Here vir Tannie sal ontvang met sy liefde en dat hy vir Tannie ook spesiaal sal versterk en ook so sal weder. Nou, Loukie was nie net 'n man gewees nie, hy was 'n pa gewees en hy was 'n oupa gewees en hy was 'n rolmodel gewees. Hy het 'n impak in baie as sy lewens gemaak en ek dink sy kinders het uitgedraai om te word wie hulle is vandag as gevolg van sy invloed. En as mense gaan kyk na die klein goedjies wat hy gedoen het, die vermoë wat hy gehad het en geleer het om te werk en deurgedruk het, en die familiemens wat hy was, hy het altyd gesê, as my kinders nie kan gaan nie, sal ek nie gaan nie. Sy gesin was vir hom alles. Dit was sy ultimate gewees en so het hy gesin ook groter geword en die kleinkinders, dis wat jy hier sit, was hy alles, en dat hy vir julle elkeen
ongelooflik lief was, is so kosbaar. Ek altyd onthou as mens daar gekom het en iets bespreek het of so in die familie, oupa en ouma was deel, want hulle is deel van die huis gewees, en so was hulle deel van elkeen se familie, en is dit altyd kosbaar om net dit te kan onthou vandag. So vandag, ons hart is dit, is een man, een pa, een mentor, voorbeeld, een oupa, een rolmodel waar die ewigheid in is, en ek dink ons elkeen kan langtrane stort, en ons kan baie gestalkies vertel, en ons baie vir om te onthou van die visvang daar, en van die tye wat hy so lekker gedans het, en gekeier het, en saam net vreugde en blydskap van die familie gebring het. En ons kan aan al die dinge dink vandag, en dis het ons moet onthou. Ons moet nie net vandag vaskyk in die feit dat hom nou nie meer hier is nie, maar ons moet hom onthou vir die vreugde wat hy was, en wat hy ook so in ons elkeen se lewe gebring het. Nou, een ding wat my ook besonders is, wat ons aan kan dink vandag is, Loukie het die laaste paar maande swaar gekry. Sy gesondheid was nie goed gewees nie, en dit was vir hom baie moeilik gewees. En met hy is hy gesê, dis so seer, so moeilik, kan die Here my nie net kom haal nie. En die oomblik het aangebreek, die Here het hom kom haal. En hy is van sy pyn verlos, en hy is op 'n plek waar hy geen pyn, geen smart, geen seer het nie. En ek dink, hy doen lekker koordanse en allerhande dinge daarbo wat vir hom so lekker is. En ja, verlang hy verseker, maar wil hy plekke ruil en terugkom, glo. Sy hart is daar en hy kyk uit met 'n verwagting om elkeen van julle te kan sien. Tannie Sue, ek weet, hy wag met oop arms op die dag dat tannie daarbo kom. Hy kan nie wag om tannie daarbo te sien. En ons hoop dat tannie ook so sal vashou aan al hierdie sosiale herinneringe. Kom ons buig die hoofde, dan bid ons net gou saam. Here, ons is hier vandag om oom Loukie, oupa Loukie, Weideman se lewe te kom vier. En Here, hy het 'n groot impak gemaak in hierdie tyd wat hy hier was. En daar's min mense wat die huwelik kon gemaak het van 53 jaar. Ek dink daar's soveel vrae wat ons moet vra rondom hoe maak jy, hoe kry jy dit reg om so lank 'n gesonde huwelik te kan leef. En Here, daar is soveel dat ons kan leer by hom, soveel dat ons kan opkyk van hom, van sy werksetiket, sy liefde, sy gesin, en hoe hy hulle op die hande gedra het, en altyd gesê dat, as my kind nie welkom is nie, is ek nie welkom. Mag ons sê vir die dankie, Here, vir sy lewe, dankie vir die impak wat hy gemaak het, dankie dat ons vandag net een oomblik kan spandeer om hom te herdenk en te onthou vir wie hy is, maar Here, ook as ons hier is, is daar leemte en een stikkendheid, een gebrokenheid in ons harte, en ons kom bid en vra dat u dit sal kom volmaak en ons sal kom versterk. Ek kom spesiaal vandag en vra Here dat u vir Johannes en vir Laurens ook sal kom omvou en hulle sal kom sterk maak, Here, met die, dat hulle moet totsiens sê vir hulle pa vandag en omvou aan die soe met soveel liefde, soveel blydskap en vreugde dat sy net u teenwoordigheid kan voel en kan ervaar nie waar sy ook is. Ons bid en vra dit in Jesus naam aan u. Amen. Ek lees graag vir julle net die begrafnisbrief en dan koop net nog so klein briefiekie by. Ons bring hulde aan Jesus, ons verlosser, wat hom vir soveel jare ons gegee het. Gedurende hierdie tydperk wat ons saam die lewenspad bewandel het, was hy vir ons 'n besonderse eggenoot, vader, oupa grootjie, familielid en vriend. Deur sy lewe en sy liefde vir sy God het hy die pad aangetoon wat ons moet volg. Sy heengaan word nie betreur deur sy eggenoot, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. En dan wil ek graag hier net vir julle 'n briefie lees van ouma Sue af. Briefie aan my man. Wat is liefde? Liefde is 'n hand wat styf in joune pas. Liefde is 'n soen wat jou van alles laat vergeet. Liefde is vreugde wat in jou hart opborrel. Liefde is 'n droom wat jy in bewaar. Liefde wat bestaan uit twee alleen. Liefde is wonderlike liefde was jy. En ek het jou lief vir al ons goeie tye saam. Ek het jou lief vir al die ontelbare maniere waarop jy jou liefde bewys het. Vir al die liefdevolle dinge wat jy gedoen en gesê het, liefling, sal ek jou vir ewig lief hê. Alhoewel dit voel of my hart uit my borskas geruk is, weet ek dat jy rustig was en dat ons Hemelse Vader jou mooi sal oppas tot ons mekaar weer sien. Dankie, my liefde.
wat vir my so mooi was, is sy laaste woorde aan Masu was, ek is lief vir jou. Na 53 jaar is dit hoe hy sy laaste oomblik ontspandeer, om vir sy vrou te kan sê, ek het jou lief. En dit is so kosbaar, so mooi, en ek dink dit is 'n woord wat altyd in Masu se hart sal bly, en altyd herinnering sal wees, dat hy op so mooi manier, saggies en rustig omgaan. Ons sê net vir die Here ook, baie, baie dankie vir daai besonderse geleentheid. Ek gaan vra dat julle saam met my net na hierdie volgende videoklip sal kyk. Dis nooit makkelijk nie, my voete leven, maar ek wil het sê, so ek skryf een song van my kyk, soms is het moeilijk om die voete te sê, so ek skryf een song, wat sê hoe baie lief ek kon neem. Thank you.
een besonderse ding wat ons sal onthou van oupa Loukie was dat al het hy hoe seer gehad in daai rug van hom, het hy nooit nee gesê vir dans. Nooit nee gesê om nog 'n keer net sy geliefde Frankie te gaan vat en in die arms met haar 'n dans te kon doen. En hy sing nie net die helfte van die liedjie dans nie, hy dans die hele liedjie weer. En ek dink met seerig en al, as hy kans gekry het, as hy ook by die Vinswater, het hy het so altyd geniet. As ons kyk na die Bybel, dan sien ons dat die Here van praat in Psalm 90 en sê vir ons dat as ons 'n vol lewe het, dan is dit 70 en as jy sterk is, dan is dit 80. En oom Loukie was 76 jaar oud. Besonderse ouderdom bereik, 'n besonderse geseënde lewe bereik. En wat 'n voorreg was dit om deel te kon hê aan sy lewe en dat jy hom so lank by hom gehad het en tyd met hom kon spandeer het. En dis wat dit kosbaar maak. Hy was sterk. Hy het vol geleef. Hy het nie een oomblik teruggestaan vir die lewe nie. Hy het voluit voortgegaan. En hy het elke dag opgestaan. Maak nie saak wat sy seer hy gehad het. Hy het deurgedruk. My familie het my gevra om vanoggend vir julle 'n bietjie of vanmiddag 'n bietjie te deel uit Psalm 23. Hy was 'n stukkie wat ek graag voor Psalm 23 wil deel. En dis in 2 Korintiërs 5 vanaf vers 1 wat hy vir ons sê wat ons weet dat ons aardse tentwoning afgebreek word. Ons gebou het van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemel. En as ek hier na hierdie gaan kyk, dan kan ons baie duidelik sien dat hy beskryf daai my lewe as 'n tent. Oom Loukie was, sy liggaam was 'n tent wat opgeslaan was en hy het 76 jaar op hierdie aarde geleef en wat hy in hierdie tyd hier was en die son het hom verbrand en die wind en weer en alles het hierdie liggaam, hierdie tentwoning van hom beet gekry en dat mens kan sien dat hy eintlik agteruit gegaan. En die Stanley gebruik 'n mooi woord en hy sê we are made to decay. Ek en jy is gemaak om agteruit te gaan. Ek en jy is nie gemaak om vir ewig op hierdie aarde te leef. Maar die ding wat ons vandag nou kan kyk is dat hierdie man, hierdie oupa, hierdie geliefde vriend van ons wat hier lê, het 'n impak gemaak in elkeen van ons se lewe. En dan kan mense dit vergelyk met 'n tent wat opgeslaan is en as jy gaan kyk na 'n tent en maak saak hoe lank hy daar gestaan het, as hy 2 dae, 3 dae, 'n week of 'n maand daar gestaan het en jy slaan hom af, dan gaan jy kan kyk en sien, daar het die tent gelê. Jy gaan onthou dis waar die koelboks gestaan het en dis waar die stoele gestaan het en dis waar die tafel was en daar's sekere goed wat jy altyd gaan onthou wat jy kan sê, maar dit is presies hoe ons hier gekamp of gekuier het nie waar. En net so ook vandag kan julle as 'n familie terugkyk en stories aan dink en tye aan dink en sê goed aan dink en allerlei dinge deurgaan wat oom Loukie gesê en wat hy deel gehad het van sy lewe wat so deel van hom was en vandag is dit 'n leemte wat in ons harte is. Ek dink as al volgende keer 'n liedjie gespeel word en by verjaarsdag en ergens 'n dans is gaan 'n mens wil hê, hy moet net weer opstaan en sê kom dans saam met my. En dis woorde wat hy ou nie weer gaan hoor. En dis wat dit so hartseer maak en dis wat seker so moeilik maak en dis wat seker so verskriklik maak want as dit iemand was wat nie 'n impak gemaak het nie, as dit iemand was wat nie 'n legacy nagelaat het van wie hy was en wat hy beteken het nie, dan sou dit baie maklik gewees het om te sê hy's dood en die begrafnis is verby en kom ons gaan net aan met lewe. Maar die realiteit vandag is dis 'n man wat geleef het en wat 'n impak gemaak het en dis die dood is nie iets wat jy so verwerk en sê dis verby. Die naam moet dan nie so voortleef en sy moet by huis instap en in 'n kamer instap en sy moet verwag dat haar man by haar moet lê of by haar moet sit of dat hy iets vir haar moet sê of vir haar moet kom vra of hy 'n koppie koffie of enige so iets. En dit gebeur. Dis 'n stilte. Dis 'n pyn. Dis 'n emosie wat niemand kan beskryf en dis die realiteit van die lewe. Ek en Lawrence gesels nou en ons sê dat elkeen van ons weet wanneer ons gebore is, maar daar's 'n verval daarin. En ons weet nie wanneer daai verval datum is. As ons geweet het om Lawrence sy dood gegaan het daai dag, dan sou niemand hom gelos het nie. Inteendeel dan sou hulle dalk nie eens die ambulans wou gehad het en sy elke oomblik saam met hom wou spandeer. Maar nog steeds het hulle die beste omgee, die beste versorging vir hom gaan soek. En kan 'n mens vandag net dankie sê vir daai ambulansdiens ook vir hulle getrouheid en vir hulle mooi harte en ondersteuning.
Maar as mense staan by die dood, dan is daar nog 'n ding wat vir mense uitroep en dit is: hoe gaan ons hierdie ding verwerk? Hoe gaan ons vorentoe gaan in ons lewe? Hoe gaan ons weer aangaan? En as 'n klein kind kan ek myself net indink en ek onthou dit van my oupa se sterfbed af, dat jy dink by jouself, hoe gaan jy ooit weer okay wees? Hoe gaan jy ooit weer son jou oupa se wysheid kan leef? Vir wie gaan jy nou raad vra? Wie is daai een wat daai liefdevolle woord vir jou kan gee? Daar's soveel leemtes in 'n klein kind en in 'n seun en in 'n dogter se hart. Nie net in 'n vrou se hart en mense kan uitroep en sê: "Here, hoe gaan ons hierdie paadjie stap? Hoe gaan ons hier deurkom?" En vandag wil ek vir jou kom beskryf uit Psalm 23 uit dat hy vir jou kom sê: "Die Here is my herder, niks sal my ontbreek." En hierdie is 'n besonderse woord, want as ek en jy die Here ons herder maak, as ek en jy kan sê die Here is my persoonlike herder, dan beteken dit ek het een wat my omhels, ek het een wat my versorg, ek het een wat my help, ek het een wat my deurdra. En as ek hierdie herder het en hy's deel van my lewe, dan kom ek op die punt wat ek sê niks sal my ontbreek nie. Selfs die dood sal my nie ontbreek nie. Selfs die seer en die verlange sal my nie ontbreek nie. Ja, daar gaan baie verlange wees. Daar gaan baie trane nog wees, daar gaan nog baie seer wees, daar gaan baie herinneringe wees, want Kersdag sal nooit weer dieselfde wees nie. Vadersdag sal nooit weer dieselfde wees nie. Verjaarsdag, plural, nie net een verjaarsdag nie. Elkeen se verjaarsdag sal nooit weer dieselfde wees nie. En as mens na dit kyk en besef dis die realiteit van die lewe, dan besef 'n mens net ek het iemand nodig wat 'n herder is in my lewe om my te vertroos en om my te kom versterk en om my weer te kom dra. Die herder, hy laat my neer lê in groen weivelde na waters waar rus is, lei hy my heen. En as ons na hierdie gedeelte weer gaan kyk, dan dink 'n mens as jy by die doodskade wees en by die dood self is, dan dink jy daar sal nooit weer rus kan kom nie, daar sal nooit weer vrede kan kom nie. Ek sal nooit weer by 'n plek kan wees wat ek kan sê ek kan net die lewe en die skepping geniet en die groen weivelde geniet nie. Maar hier kom sê die Here vir ons, hy lei my na groen weivelde, na waters waar rus is. Met ander woorde, die herder kom en hy kom vat jou by die hand en sê: "My kind, dis okay. Ek sal saam met jou wees. My kind, my kleinkind, dis okay. Jy stikkend, jou hart het 'n leemte, jou oupa is weg, maar dis okay. Dit sal weer alright wees." In vers 3, hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Nou hierdie woordjie verkoop beteken eintlik om jou vol te kom maak. As ek nie by die dood kom staan en as ek nie by die seer van die lewe staan, dan is dit baie keer waar leemte is, want daar's nou 'n geweldige groot leemte en pyn binne in jou. En dan kom die Here en hy kom sê vir jou: "My kind, dis okay, ek sal jou weer kom volmaak. Ek sal jou verkoop, jy sal okay wees." Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Met ander woorde, hy kom vat jou by die hand. En ons kan selfs in die dood en in die seer van die lewe sien God se hand en God se seën en God wat in hierdie tydperk was. In vers 4 sê hy: "Al gaan ek ook in die dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en die staf, die vertroos my." Reg deur die Bybel kan ons sien dat die Here vir jou en my sê dat ek en jy sal deur die dal van doodskade weer gaan. Ek en jy sal deur die smarte en die pyn en die seer van die lewe gaan. Ek en jy gaan nie net een keer by die dood staan nie. Jy kan by 'n pa se dood staan, 'n ma se dood staan, by 'n eggenoot se dood staan. Jy kan by 'n kind of 'n kleinkind se dood staan en dis alles goed dat jou lewe uitmekaar uitruk. Dis iets wat jou uitmekaar uit verskeur en jy dink, hoe gaan ek ooit vorentoe gaan of vorentoe beweeg? Maar hy kon beskryf dit mooi wat Dawid hier sê: "Ek sal geen onheil vrees nie." Ons hoef nie in vrees te leef nie. Ons hoef nie in angs te leef nie. Hoekom nie? Want U is met my. Met ander woorde, die Here is saam met jou. Hy is by jou. Hy gaan nie alleen wees nie. Baie keer dan staan ek en jy by die dood en ons dink ek is nou alleen. Ek niemand gaan verstaan nie, maar daar's een wat verstaan nie, dis Jesus. Jesus weet wat jy deurgaan. Hy weet waar jy is. Hy stok en die staf, die vertroos my. Daar's nou een ding is wat baie duidelik is van skape, want as ons na Psalm 23 kyk en ons sien die herder en ons sien hoe hy die mens beskryf,
dan is ons as mens eintlik 'n skaap en dis nie 'n baie mooi prentjie altyd om te dink jy's 'n skaap nie. Want as 'n skaap se wonder gegroei het, is dit eintlik maar 'n lelike dier en dis eintlik 'n dom dier wat sy kop oor en oor en oor staan. Maar ook as jy na 'n skaap kyk, is ons baie keer hardkoppig en wil ons ons eie weg vind. En wat die herder doen is hy vat sy stok en sy staf en hy gryp die skaap terug. Hy sal die skaap verdedig, hy sal die skaap beskerm en hy sal vir die skaap baie keer 'n veilige hawe maak om te sê bly by my. Nou 'n lammetjie is geneig daarvoor om altyd weg te breek van die herder en weg te breek van die klop skaape af. En dan baie keer is daai lammetjie aanhou dit wil doen en aanhou wil doen, dan moet die herder gaan en hy moet daai skaap se been vat of daai lam se been vat en hy moet hom breek en hy moet hom spalk en hy moet hom toedraai en hy tel daai skaap op en hy dra hom op sy skouers. En as hy hom op sy skouers dra, dan probeer daai skaap die hele tyd wegkruip en weg te kom en hy kan nie wegkom nie want sy been is te seer. En dan as hy later herstel het en dan het daar 'n band gevorm tussen hom en hierdie herder, dat as die herder hom neersit op die grond, wat gebeur? Daai skaap bly die hele tyd by hom. En baie keer moet ek en jy deur die lewe en die seer van die lewe gaan sodat ek en jy tegnies gesproke 'n arm of 'n been of iets kan breek sodat die Here jou kan spalk en kan sê bly by my want jy my. En dit is presies wat ek vandag vir julle wil sê. As jy gaan dink en vaskyk na hierdie dood en vaskyk na noukie wat ewigheid in is, dan gaan 'n ou stikkend wees. En nou gaan huil en nou gaan sê hoe gaan ek ooit voortgaan? Maar met die hulp van Jesus Christus is ek tot alles in staat deur hom wat my krag gee. En kan julle staande bly. In vers 5 kom hy en hy sê berei die tafel voor my aangesig teen my teestanders. U maak die hoofvet met olie, my beker loop oor. Nou een ding wat ons weet by die Weideman familie is die kombuistafel is groot vir die saamkuier en die saam eet en die gesprekke wat daar saam is. En daar's 'n pol wat leeg is. Daar's 'n sitplek op daai tafel wat nie gevul gaan word. Daar gaan 'n leemte wees van nou af en nou gaan baie keer sê Here, hoe gaan ons dit weer geniet? Dan wil ek hom bemoedig en kom sê dat die Here het vir hom Loukie 'n tafel kom voorberei in die hemel. En hy het vir hier, hy geniet dit so saam met Jesus. En as mens nou dit gaan kyk, dan sien jy twee dingetjies wat ek vir jou wil uitlig. Hy maak my hoofvet met olie, my beker loop oor. Oor Loukie se hoof is vet gemaak met olie in die hemel. Hy loop oor van blydskap en vreugde. Maar net so ook sit ek en jy vandag met 'n leemte, 'n seer, 'n pyn binne in ons harte. En die Here kom met hierdie belofte en sê ek sal jou beker weer vol. Jy sal weer oorloop van vreugde. Jy sal weer oorloop van liefde. Ja, daar sal weer gelag word by daai groot kombuistafel. Daar sal al is daar 'n leemte, is daar 'n storie wat vertel kan word van oupa se nou dit gedoen of oupa se nou gedans het of oupa se nou dit of dat gesê. Onthou hom vir wie hy is en wat hy is. In vers 6, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dag. Nou as ons nou hierdie vers gaan kyk, dan kan 'n mens gaan en sê Here, maar in hierdie lewe is daar nie net goedheid en guns nie. Maar die oomblik wat jy jou lewe in God se hand kom sit en dan gaan jy deur die smarte van die lewe, kom die Here en hy kom tel jou op en uit daai seerheid kom goedheid en guns nog steeds. En as ons kyk na die ewige lewe, die belofte van die dag is ek en jy ons asem uitblaas en ons die ewigheid ingaan en ek en jy het op 'n punt gekom wat ons kan sê die Here is my herder. Ek het 'n persoonlike verhouding met hom. Op daai oomblik kan ons sê net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly in lente van die. En Johannes is daar 'n vers wat so mooi beskryf wat sê dat die Here het gegaan om vir jou en my plek voor te berei. En as die plek gereed is, dis met ander woorde 'n huis of 'n kamer met jou naam opgeskrywe, 'n plek wat net vir jou gemaak is. En Loukie se plek was reg. Oupa Loukie se plek was reg. En die Here het gesê, dis tyd om jou huis te vat. Dis tyd om jou te kom haal. En hy het
en daarvoor kan ons vandag bly wees. Sy seer, sy rugpynne, die swaar kry wat hy gehad het die laaste paar maande, alles is verby. Daar's geen meer pyn in sy liggaam. Niks. En ons kan die Here so dankbaar wees en ons weet dat hy bly in die huis van die Here lente van dag met vreugde, met blydskap. En 'n mooi gedagte te kan maak as 'n mens as al straat dames sal wees in die hemel kan ek dink aan dames soos Gloria en Halleluja daar en hy staan op daai kruising en hy wag met oop arms en sê kan nie wag om julle te sien kan nie wag om jou te omhels ek kan nie wag om vir jou te kom vertel van die seën en die beeldskone tyd wat hier in die hemel is Gloukie was goed in tyd maak Elke ene waarborg, daar's 'n mooi groentetuin waarin hy lekker werk. Daar's 'n mooi tuin wat hy besig is en vir die Here weer dalk debatteer en sê wat van as ons dit plant of die plant of daai plant. En daai tuin groei te mooi. En kan jy jou indink met wat se breë glimlag hy jou eendag gaan vat aan die hand en sê my kind, kom kyk na my tuin. En hy voel trots en hy voel blydskap daar in sy hart sal wees. So vandag As jy hier sit en stikkend is, jy is nie alleen. As die verlang in jou hart is, die Here gaan dit omvou. Maak nie saak waar jy is nie. Hy sal jou kom omvou met sy liefde. Hy sal jou kom omvou en hy sal jou aan die hand vat en sê, dis ok, ek stap saam met jou. Psalm 121, ons ken daai gedeelte, en so roep dit baie keer uit en sê, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van een wat die hemel en die aarde gemaak het. En hy sal julle as 'n familie en as vriende en as elkeen wat hier by mekaar is kom vertroos is en kom versterk in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Here, ek kom sê vir u dankie dat ons kan dink aan u woord. Dankie dat daar vertroosting is by u woord. Dankie dat ons net kan onthou word dat ons Laurens is op 'n beter plek vandag. En Here, hy was 'n besonderse man. 'n Besonderse pa, 'n besonderse oupa. En dankie dat tot die einde van sy lewe toe was sy kinders, sy kleinkinders, sy alles vir ons. En ons kom bid en vra Here dat U ons elkeen sal versterk, sal vertroos en sal help dat ons hom sal onthou vir wie hy is, vir wat hy is. En dat ons eendag kan sien die besonderse tyd, die besonderse mooi wat hy ook daar in die hemel voorberei vir ons. Ons vra Here dat ons kan uitkyk na hom. En dat ons ons sal onthou. Bring u vertroosting en kom versterk elkeen vandag. In Jesus naam. Amen. Ek wil hê julle saam met my staan, dan gaan ons sing Nader my God by u. Die woorde is in hierdie blaadjie en dan sal ons dit daar saam sing. Thank you.
Liewe oupa, ek dink die Here, ek dank die Here dat ek die voorreg gehad het om vir oupa te bid en oupa by God se voete kon gelaat het. Daar was net een oupa soos jy. Jy was 'n streng oupa vir alles wat by my tafel maniere. Maar 'n sagte hart met 'n soete liefde vir jou klein kinders. Dankie oupa vir die mens wat jy was. I love you vir altyd in my hart. Monique. Liewe oupa, oupa was 'n goeie man. Oupa het altyd vir my gesê, kom kyk hoe groei my groentetuin. Ek sal mooi kyk na oupa se tuin. Ons gaan oupa baie mis. Ek weet oupa is nou op 'n goeie plek sonder pyn. Sien oupa eendag weer, liefde Melissa. 'n Briefie aan my oupa in die hemel. Dans, tuinwerk en altyd vol grappies. Dit was my oupa. Oupa was 'n omgee mens wat trots was op sy kinders en sy kleinkinders. Ai oupa, ek wou so graag gehad het jy moes langer bly sodat ek jou kon trots maak as ek klaar studeer het. Dankie vir al ons goeie memories. Ek gaan oupa baie mis. Maar ek weet, oupa het nie meer pyn en dat oupa rustig was. Ek is baie lief vir oupa. Liefde, Kayla. Liewe oupa, bloed is dikker as water, dit is wat mense sê. Maar nie in ons geval nie. Vandat ek kon onthou, het ek vir jou oupa genoem. Dankie vir oupa se deel in my lewe. Ek gaan oupa mis elke dag. Veral die geselsies by die tuin of as ek kom nag sê en ons raak aan die gesels by julle kamerdeur. En voor ek my kon kry, was ek weer in die moeilikheid want ek vat te lank. Dankie vir al die raad en hulp met my appelboom. Ek hoop ek kan alles onthou wat oupa my geleer het. Ek wens ek kon oupa ook gegroet het in die hospitaal vir oulaas. Maar ek weet, oupa het nie meer pyn nie. Ek is en was nog altyd lief vir oupa. Rus sag, liefde Nikki. Liefste pa, dit was voorwaar, voorreg, om pa as my pa te kon hê. Nie net omdat jy my leiding in die lewe gegee het nie, maar vir elke mooie herinnering wat ek saam met pa kon maak. Dankie dat pa my altyd met liefde en respek behandel het. Pa was nog altyd my Here, vir beter kon ek nie vra nie. Ek dank die hemelse Vader dat ons gesin die laaste 9 jaar saam met jou kon spandeer en bietjie na jou kon kyk. Want jy, pappa, het jou hele lewe so hard gewerk en moes baie opoffer vir ons jou kinders. Ek is dankbaar vir alles, pappa, en ons sal mooi na ma kyk. Dankie vir al jou liefde. Ek mis jou meer as wat woorde ooit sal kan beskryf. Liefde, Laurens en Manda. Ek gaan vir ons net vra dat as ons nou uit gaan beweeg om die laaste eerbetoning te doen, dan gaan ek vra as jy klaar jou roos gestrooi het hulle op die lijk, ag op die kus, dat jy van die lijkswaaf net tot by die hek waar uit beweeg, net aan die twee kante van ons erewag gaan vorm en dat ons met so ons maal stil dit lijk ook sal doen. Dan gaan ek vra dat die volgende draars my net na vore sal beweeg, Kayla Weideman, kleindogter, Michelle Weideman, kleindochter, Alex Weideman, broerskind, Melissa Weideman, kleindochter, Nikki Kutsier, kleinkind, Ashley Weideman, broerskind. Ek net vra dat die draars wat vir ons nou ingedraai het, dat julle net sal regstaan om hulle net te help om die kus in te tel en lijkswap, so dat hulle net gemaklik met daar sal wees. By die volgende lied speel, kan ons uit te reken. I want you to stop.